Buen dia al die pad van Paraguay. My naam is Pieter van der Merwe, hier van Asunción, ons boutique hotel, Levander Boutique Hotel in Asunción. Vandag is van daai reën daar en jy weet dis verskriklike storm. So jy weet jy waardeer nou maar die wat jy van kan binnewerk. Soos ek nou vandag gesit en deur e-posse gegaan het van mense deur hierdie kanaal van Suid-Afrika en reg oor die wêreld. Ek moet sê ek is oorweldigend, I'm overwhelmed, jy weet, deur al die e-posse en goeters. Dit is vir my fantasties om met mense te konnekteer van my eie moederland. Selfs met my WhatsApp, ek gesels met baie mense in Suid-Afrika, reg oor die wêreld, jy weet, en ek luister almal se stories. Jy weet, almal kom met 'n geskiedenis, almal kom met 'n verlede. En dit gaan nou alles oor om 'n nuwe huis te kry, om 'n nuwe lewe te kry. Selfs Suid-Afrikaners wat in Europa bly en in Engeland en Amerika, Kanada en New Zealand, hulle almal word aangetrokke na 'n nuwe lewe, na hierdie kanaal toe, na die Ikali gemeenskap projek wat ek probeer van die grond af kry deur 'n nuwe lewe te offer vir ons kinders. Baie mense soek dieselfde dinge. Jy weet, en almal reik uit en almal, jy weet, soek hulp en jy weet, en soos ons nou gesels met mekaar, jy weet, dan leer jy mekaar nou beter leer ken en mense vertel hulle stories. Weet jy, my hart, elke dag as ek kyk na my e-posse en ek kyk na hoeveel mense doen aansoek vir Ikali, jy weet, en hoeveel mense het nie die fondse nie. Hoeveel mense smeek my, is daar 'n manier wat, jy weet, ons hulle kan help, is daar 'n manier wat ons, ekskuus, ek raak so 'n bietjie emosioneel oor hierdie storie, maar is daar maniere hoe ek hulle 'n nuwe lewe kan gee? Jy weet, ek het al gehuil met paas en gebid met paas en maas en families op WhatsApp, video calls, oproepe. Elke dag werk ek aan maniere om mense te help. Dit is my sielsdoel. Dit is my werk vir ons menslikheid, vir ons kinders, vir my eie reparasies in die wêreld. Ek glo die beste plek om na te gaan is die wat jy nooit sal verwag om te gaan nie. Vir my Paraguay is die enigste plek om te gaan. Vir nou. Ja, hulle praat Spaans. Maar dit kan jy leer. Spaans kan jy leer met 'n Google Translate, met die regte mense om jou en die regte atmosfeer en gemeenskap, jy weet, kan jy 'n nuwe taal leer. Vir my die enigste oplossing vir ons kinders is my Ikali projek. Ek is baie trots op die feit dat 'n armgat boerseun van Kuruman se wêreld het nou 'n erkenning gekry wêreldwyd vir my projek. Vir die 7 jaar wat dit my gevat het, wat dit gevat het met huil en bid en beklei met God daarbo en sê, jy weet, Here, hoe moet ek dit doen? Ek is net 'n normale ou. Ek het meer foute gemaak in die verlede as enige ander mens. Maar tog, God het my wakker gemaak elke dag 3 uur. Kry jou koffie, kom ons gesels en begin werk. Tot vandag toe. Die Ikali projek is oor 'n hernuwings lewenstyl wat daar nooit 'n tekort is nie, waar daar nooit in vrees hoef gelewe te word nie, waar 'n mens nooit hoef onseker te voel oor môre, waar jy nooit hoef te worry oor wat gaan gebeur met jou as jy oud is nie, as jy siek is nie. Dat jy nooit jouself hoef te bekommer oor geld of 'n inkomste of 'n nuwe lewe of 'n nuwe begin nie. Waar elke dag 'n avontuur is, waar elke dag 'n nuwe begin is, waar elke dag 'n nuwe seëning is, waar elke dag jy omring is met mense wat dieselfde denke, dieselfde manier van dinge doen en soek in die lewe wat saam met jou werk. Elke dag het jy 'n geleentheid om hoop te bring na mense wat hoop verloor het. Deur hierdie projek kan ons kinders tegnologies so vooruit gaan. Ons werk nou aan maniere om die fondse bymekaar te kry vir die Ikali projek. Die Ikali projek is ontwerp vir ons kinders. Ons tyd is nie lank nie. Ek wil nie net vir my kinders geld en besighede los nie, want dan los ek hulle net in die stelsel. Wat as ons vir ons kinders iets gee wat hulle vry laat van kontrole en korrupsie en gif wat in ons kos ingedruk word, ongesonde lewenstyle? Wat as ons ons kinders 'n beter fondasie kan gee vir die toekoms? Wat as ons 'n gemeenskap, klomp Ikali gemeenskappe het reg oor die wêreld, waar elke gemeenskap beheer word en bestuur word deur die gemeenskaplede, waar mense saam trek om dinge te doen, waar mense saam werk, waar mense mekaar se verskille erken as uniek, nie as 'n aanval nie. Waar mens ophou kleur sien en ophou begin wegkruip agter gelowe en rassistiese bewegings van die verlede, want dit is nie waaroor ons nou moet gaan nie. Ons moet nou begin konsentreer op die toekoms en ons moet laat gaan van die verlede. Die Ikali gemeenskap is geheel en al ontwerp om onafhanklik te wees van elke gridstelsel. Ons eie water, ons eie krag, ons eie infrastruktuur, ons maak ons eie kos, ons groei ons eie organiese kos. Geen hormone, geen chemikaliën, geen verskriklike plaasmasjinerie nie, want ons werk op 'n nuwe tegnologie. Ons maak vir ons kinders 'n futuristic groeitonnels waar hulle soos in die toekoms gaan wees, waar dit lyk soos 'n alien ship. Mens hoef nie meer op die grond te gaan en jouself dood te werk met bloed onder jou naels om te lewe nie. Daar's beter maniere om dinge te doen, daar's beter maniere om gesond te lewe, gesonde kos te groei. Daar's beter maniere hoe ons ons kinders kan grootmaak. Daar's beter maniere hoe ons na mekaar kan kyk. Jy weet, ek bly vir mense verduidelik dat ons vergeet dat ons is geeste wat 'n menslike ondervinding op hierdie wêreld het. Jy's nooit te oud om te skuif nie. Jy's nooit te oud om land te verlaat en oor te begin nie. Al wat jy nodig het is die regte mense aan jou kant, die regte mense wat by jou kan staan, jou kan help wanneer jy onder is. Deur saam met mekaar te werk, gaan ons mekaar help dat ons beskermd is, dat ons ons waarde behou, dat ons ons kinders 'n beter lewe kan gee. Deur saam te werk bring ons nuwe idees, konsepte na die lig. Ons bring nuwe produkte, dienste, alles. Ons bring dit alles na, ons bring dit op, ons ontwerp het, ons ontwikkel dit. Wat het geword van ons krag waar ons vergeet het dat in ons hande kan ons enigiets doen? My ouma grootjie, hulle het brood gebak, beskuit, hulle het kos gepreserveer vir maande, gesond geëet. Hulle het geweet hoe om dinge te doen vir hulle self, en ek weet om al daai dinge te doen, en baie mense weet dieselfde. Ons kan ons eie lewe beter maak deur net beter keuses te maak. Selfs met Ikali, as jy wil uit Suid-Afrika, as maak nie saak waar jy is in die wêreld nie, maak nie saak hoeveel geld jy het nie. As daar 'n manier is wat ek julle kan help, sal ek julle help. Dit is waaroor dit gaan. Elke persoon wat 'n bietjie het, word saamgesit in een maatskappy, co-ownership, co-tenancy. Almal besit alles. Ons ontwikkel die wêreld wat ons soek, ons ontwikkel hierdie pragtige gemeenskap en ons gaan van een gemeenskap na die volgende en ons maak net meer en ons maak net meer. Elke gemeenskap help ons mense. Dis nou die tyd om te skuif. Na hierdie fiasco van ons staats verteenwoordigers, die wêreld kyk na ons anderste. Ons is nie meer 'n skande om blank te wees nie. Vir 'n lang tyd is ons geprogrammeer dat as jy blank is, is jy niks werd nie. Jy is mos nou een van daai. Maar nou sien die waarheid, die wêreld sien die waarheid vir wat dit is. Die waarheid is ten lig gebring. Nou is die tyd om besluite te maak. Nou is die tyd om uit te kom, want jy weet mos, as jy mos nou die jakhals so op sy poot getigter het, gaan hy mos nou later weer terugkom om byt as hy by die nes kom. Verstaan jy? Jy kan mos nou sien, Malemaatjie is mos nou wakker gemaak. Almal weet mos nou wie hy is en wat sy soort vark hy is. So nou begin mense wakker word. Nou dink jy hierdie varke gaan stil bly. Moet nie lewe in 'n illusie waar jy dink alles gaan nou regkom nie. Ek sê altyd, daar's 'n kalmte voor die storm. Leer van ons geskiedenis. Ons voorouers het Europa verlaat om Suid-Afrika toe te kom vir 'n beter lewe vir ons. Nou is dit ons beurt om te skuif vir ons kinders. Hou op selfsugtig wees. Hou op dat jou eer en jou trots in jou pad kom. Jy bring Suid-Afrika saam met jou, want Suid-Afrika is nie net 'n land nie. Suid-Afrika is 'n kultuur. Dit is jou energie, dit is wie jy is. Dit kan niemand van jou wegvat nie. Maak nie saak waar jy bly nie. Jy kan die Suid-Afrikaner uit die bos uithaal, maar jy kan die bos nie uit die Suid-Afrikaner haal nie. Onthou dit. Help nie mens bou net op, want almal breek alles af om jou nie. Dis nou tyd om op te bou en op te hou. Herbou, herbou, herbou. Dis nou tyd dat ons iets bou wat gaan vir ewig hou vir ons kinders en ons agterkinders. Dis nou ons beurt om ons kinders reg te leer, hulle voor te berei vir die toekoms. Hulle al klaar te laat verstaan wat die lewe is. Leer hulle van ekonomie, leer hulle van politiek, leer hulle van die injustice of humanity, leer hulle van al ons skandes. Leer hulle van ecotechnologies, leer hulle van ander maniere van dinge doen. Ons kinders moet onafhanklik begin raak. Ons moet 'n beter lewe kry, 'n gesonder lewe vir ons kinders, vir ons mensdom. Ikali het nou die beste self-sustainable community project gewen vir 2025. Dit is vir my die grootste eer. En as ek geherken word deur 'n NGO organisation wêreldwyd vir hierdie projek wat ek probeer van die grond af kry, dan moet jy weet daar is waarheid daarin. Daar is iets wat mense net begin sien. Vir een of ander rede is my grootste probleem die fondse in te samel. Vir een of ander rede, selfs die mense wat wil kom, ewe skielik het probleme. Almal word vasgevat deur stelsels. Dit is om huise te verkoop en mense te kry om te koop. Dan is dit nog om gelde uit lande te kry waar hulle nou soveel restrictions op fondse het, dat mense sukkel om uit te kom. Hoe meer mense nou wil ontsnap, hoe meer raak die wêreld al hoe meer onbeskof. Dis nou die tyd dat jy jou moed en jou krag reg kry. Jy moet nou elke bietjie durf en moed wat jy het in jou, moet jy indruk en jy moet sê, vorentoe sal ek gaan. Vir my kinders gaan ek 'n beter toekoms gee. Moet jy luister vir ander mense, en jy moet nie luister vir my nie, luister vir wat jy voel binne jou hart van harte. Ek is net hier as 'n instrument om mense wakker te maak met geleenthede wat fucking viable is. Ek is 'n normale mens, ek is nie 'n heilige mens wat lewe in die wolke nie. Ek loop saam met God, ek is eerlik, ek is hardwerkend, ek stel altyd mense se beste behoefens voor in my lewe. Ek maak altyd seker mense se kos is op hulle borde voordat ek kos vir my uitskep. Almal weet dit. Is in my in, ek sit almal bo my. Want ek dien mensdom, ek dien God. Dis my plig. So as jy belangstel in 'n nuwe lewe buite Suid-Afrika, as jy belangstel in 'n nuwe manier van lewe doen, as jy belangstel om te belê, om te support me, jy weet, reik uit, kom ons help mense, kom ons bring verandering na mense toe. Ek is moeg om net te sit en kyk hoe mense vergaan. Dis nou tyd dat ons mense begin help. Nie net bid nie, mense, ons moet begin help. As jy wil help uitreik, gesels oor die projek, finansiëel uitreik, sponsors, support, reik uit enige tyd. Ons het nou projekte nodig, ons het nou ECALI's nodig. En ECALI staan vir Eco Community Alternative Housing Lifestyle Initiative. Dit gaan oor equality. Dit gaan oor poverty prevention and sustainability and a prosperous future. Dis al vryheid. Vryheid van kontrole, vryheid van al die malligheid van die wêreld. Dink daaraan. Webblad is hier onder, subscribe, reik uit en kom ons gesels oor die lewe.